Hi, ek is Jacomarie van die Herald en betrou ek Vista kuierietjie by Frans Ligransie. Hy het in die 3 April 1987 uitgawe in die Herald verskyn in verbintenis met atletiek afrigting. Ons is hier om 'n bietjie meer te hoor. Vertel ons asseblief 'n bietjie van jou loopbaan. Goeiemôre, baie dankie. Dis 'n groot voorreg vir my. En ja, ek in die Herald loop baie jare saam met mekaar. Van my kant af in afrigting het gebeur nadat ek opgehou hardloop het. En ek het gevoel dat dit wat ek uit atletiek uit gekry het, moet ek ook teruggee. En ek het toe op Randfontein die steeds goudmyn begin werk. En ek is bevoorreg gewees om 'n atleet met die naam van Kenny Jacobs te af te rig. Hy het later van tyd 3 keer springbokklere gekry. En gesamentlik het ons 'n toer gewen om dieper te gaan studeer in atletiek in oorsee. En dit was toe in Europa gewees, wat 'n groot voorreg was. Maar ongelukkig in Kenny se geval het hy dit nie gemaakt nie, hy is toe oorlede voordat ons oorgegaan het, maar ek was bevoorreg gewees om verder te kon gaan en verder te gaan studeer in verband met afrigting in Europa. Die volgende jaar in 87 het ek toe ook Rome toe gegaan na die wêreld atletiek kampioenskappe toe om dieper in atletiek te studeer.